voordat ek uit Suid-Afrika uit is, het ek vir myself gesê, jy het net een doel en jy gaan net Suid-Afrika terugkom as die ou wat die eerste persoon is in die wêreld is om Madagaskar te gaan met die kayak. En dit is so eenvoudig. Ek het geen ander keuse gehad toe ek in Madagaskar was nie. Die eerste 2 maande was makliker as die laaste 10 maande. Tydmaal was dit net regtig moeilik. Dit was so stil dat ek eintlik gevoel het asof daar dit 'n geraas in my ore was. As ek net op 'n roei het, was dit so dood stil op die water. Nie eens wind nie. I am now at 16:13:07. Selfs die slegste dinge wat met my gebeur het, sal ek nou na, as ek nou terugdink, sal ek nou na daaroor dink en ek sal sê, weet jy wat, ek het nou ietsie daar geleer. En dit is goed, ek dink almal wil dit eintlik doen. Die oomblik toe daai een walvis so 2 meter van my af was, en terwyl ek so dryf, het ek my kamera uitgehaal, en ek weet nie presies wat die woorde was nie, maar ek het van myself gesê, ek kan nie glo, nommer 1, dat ek hierso is nie, langs die walvis nie, en nommer 2, wat het ek gedoen om dit te verdien? Is away, I'm gonna keep quiet, As jy soveel tyd by jouself spandeer, moet jy 'n bietjie meer spiritueel wees. Jy moet verstaan hoe klein jy eintlik in hierdie hele wêreld is waar ons in woon. As ek op die strande gelê het, ek daai sterre so gesien, ek het gesê ek is op een van daai klein goedjies daar waarvan ek nou miljoene kan van sien. En na die Afrika-trip was ek 'n bietjie skaam om nou te sê, hey, kom luister vir my, want ek het 'n lekker story. En ek het energie en ek wil dit met mense deel, dat hulle ook nie presies doen wat ek doen nie, maar dat hulle ander dinge bereik. En na hierdie trip, ag, nou sien ek, dis my lewe, man, ek moet met mense sit, ek moet met mense gesels en my story met hulle deel.